as jy kom nie. Dit verander jou lewe en dit is net die beste. Mens leer regtig erg iets daai. En jy maak die beste vriende. Dit is mal hierso. Julle moet meer vra vir hierdie kamp, want dit is al die geld moeite werd. En nog 'n ding, kan nie julle met die skoolkamp bietjie langer maak, want dit is te kort. Ja. Bedoel jy 7 dae is te kort? 14 dae is te kort. As jy nie hier is nie, jy mis uit. Skoliekamp is 'n belewenis. Jy gaan dit nooit vergeet nie. Hulle sê altyd die kos is lekker. Is dit regtig lekker? Ja, Ek sal dryp die volgende jaar kom net vir kos. Eet jy regtig lekker? Ja! Die kos is amazing. En sê gou vir my, dis nogal duur, so is dit die geld werd? Ja, dis is mal vir 'n week lank is dit mal goedkoop. En iets warm water. Regtig? Saak wat hulle sê nie, hier is elektrisiteit. Ah, As 'n moed, dis legit hierso. is dit? Awesome. Skoliekamp 2011 het gerok hierdie jaar. Julle, dis regtig great. Ek dink as jy skrikkerig om te kom, jy weet nie wat om te verwag nie, maar regtig, as jy hier is, dis 'n belewenis wat jy nooit weer in jou lewe sal kry nie. Die mense wat ons hier ontmoet het, is amazing. Friends for life. Dis nie so judgmental nie of enigiets, hulle aanvaar dit weer is. Great. Rugby toer is belangriker as hierdie. Is daar dan 'n paar nice ouens op die pad? Maar nie so wat jy moet kanselleer nie, kanselleer dit. Dis nie eers soos ek weet nie, me. Jy moet kom. Dis die lekkerste kamp van my lewe. Ek wil nie huis toe gaan nie, ek wil hier bly. Al die cool kinders doen dit. Die beste kamp van jou lewe. Dis die beste week van my lewe. So doen dit. Doen dit.